Dalk is dit deur die web van genade wat iemand ergens in hulle lewe ontdek, dat God hulle nie verlaat het nie. Vriende, goeiedag en baie welkom by ons geleentheid hier aanlyn. Dit is my hoop dat jy iets van God se teenwoordigheid in jou lewe sal beleef. Ons saamdink vanoggend begin by 'n roep wat eeue weer klink. Woorde wat Jesus self aan die kruis gesê het: my God, waarom het U my verlaat? Ons sing ons lofgesange, ons bring ons aanbidding voor die Here, maar iewers diep in ons harte weer klink hierdie woorde ook: waarom, Here? As ons kyk na wat om ons in die wêreld aan die gang is, die nuus, die oorloë, al die geweld, dan vra ons ook: my God, waarom het U ons verlaat? Soveel hartseer en pyn, soveel mense se lewens wat verwoes word deur magbehepte en egosentriese leiers. En ons hier aan die suidpunt van Afrika, ons bid. Ons bid, hoe lank nog, Here? Hoe lank moet ons bid vir al hierdie lande wat deur oorlog getuister word? Hoe lank is hulle name nie al op ons voorbiddingslys nie? En tog hou die oorlog nie op nie. My God, waarom het U ons verlaat? Hoe moet ons glo? Hoe moet ons dan bid? Wat moet ons doen wanneer hierdie wêreld so rondom ons stikkend voel? En tog word ons steeds stil voor die Here. Ons kom na God toe, die een wat met 'n woord 'n ganse skepping in die lewe geroep het. Ons kyk na die kruis. Ons verwag genade. Maar die een wat self daar hang bid: my God, waarom het U my verlaat? En daarom bid ons vandag as 'n geloofsgemeenskap saam, ook soos Jesus in die tuin van Getsemane: Here, leer ons U wil. Nie ons wil nie, maar eerder U wil. Ons word stil voor die Here. Ons vra: maak ons nou stil, Heer. Ons wil na U luister. In die teenwoordigheid van die Here vra ons dan: hoe moet ons glo wanneer ons nie sien dat dinge rondom ons verander nie? Hoe moet ons bid wanneer die wêreld steeds stikkend bly? Al hierdie vrae, liewe vriend, is nie nuwe vrae nie. Mense het nog altyd so na God geroep. Selfs in Jesus se tyd het mense na hom toe gekom met dieselfde worsteling. Mense wat nie antwoorde gehad het op baie vrae nie. Mense wat net geweet het, as God nie nou ingryp nie, dan is daar geen hoop nie. Liewe vriende, vanoggend wil ek saam met julle weer dink oor geloof en wat dit beteken om in onsekere tye waar mens nie weet wat gaan gebeur nie, ons oë gefestig te hou op dit wat God ons beloof en wat hy vir ons bestem. Wanneer ons as gelowiges in hierdie onsekere tye van ons lewe dan kan vashou aan ons geloof in God om sekerheid te bring, dan is dit nie miskien dalk sekerheid wat ons presies kan sê, nou weet ons presies wat vorentoe gaan gebeur nie. Ons kan dit nie voorspel nie, maar dit is versekerde sekerheid dat daar iemand baie groter as ons is wat in beheer is van ons lewe. In die evangelie volgens Johannes lees ons van so 'n man wat so 'n geloofstap geneem het, wat vasgehou het en gehoop het dat daar iemand is groter as hy, groter as sy omstandighede, wat in beheer is. Dit is die regeringsamptenaar wie se seun besig is om te sterf. Hy kom na Jesus toe uit desperaatheid en wat in daardie ontmoeting gebeur, leer vir ons vanoggend iets oor geloof. 'n Geloof wat leer om aan God se woord vas te hou, selfs wanneer ons nog nie die uitkoms kan sien nie. Kom ons luister vanoggend saam uit Johannes 4 van vers 43 tot 54. Na die 2 dae
het Jesus daarvandaan na Galilea toe gegaan. Hy het self verklaar dat 'n profeet nie in sy eie land geëer word nie. Maar toe hy in Galilea kom, het die Galileërs hom verwelkom. Hulle het alles gesien wat hy gedurende die feesvieringe in Jerusalem gedoen het, want hulle was self ook by die Paasfees. Jesus het toe weer na Kana in Galilea toe gegaan, waar hy die water in wyn gemaak het. In Kapernaum was daar 'n sekere regeringsamptenaar wie se seun siek was. Toe hy hoor dat Jesus uit Judea na Galilea toe gekom het, het hy na hom toe gegaan en hom gevra om te kom en sy seun gesond te maak, want hy het op sterwe gelê. Jesus sê toe vir hom: "As julle nie tekens en wonders sien nie, glo julle eenvoudig nie." En toe sê die amptenaar vir hom: "Here, kom tog voordat my kindjie sterf." Maar Jesus sê vir hom: "Gaan maar huis toe, jou seun lewe." Die man het geglo wat Jesus vir hom gesê het en gegaan. Toe hy nog op pad was, het sy werksmense hom al tegemoet gegaan en vertel dat sy kind lewe. Hy vra hulle toe presies wanneer hy begin beter word het, en hulle antwoord hom: "Gistermiddag 1:00 het die koors hom verlaat." Die pa het toe besef dat dit op dieselfde oomblik was waarop Jesus vir hom gesê het: "Jou seun lewe." En hy en sy hele huisgesin het tot geloof in Jesus gekom. Dit was die tweede wonderteken wat Jesus gedoen het nadat hy weer uit Judea na Galilea toe gekom het. Ons lees tot sover. Stel jouself vir 'n oomblik net in hierdie pa se skoene voor. Jou kind of enige iemand anderste wat baie naby aan jou leef, lê op hulle sterfbed. Jy is moedeloos. Jy weet nie meer wat om te doen nie. Jy het alle moontlike stappe oorweeg, alle moontlikhede, verskeie menings gekry by verskeie dokters, maar daar is geen uitkoms nie. Ergens hoor jy van 'n man, 'n Nasarener wat mense genees, maar hy is 'n dagreis van jou af weg, daar waar jy in Kapernaum is. Jy moet hom gaan haal en gaan smeek met die hoop dat hy saam met jou sal terugkom as jou laaste desperate uitweg om hierdie worsteling van jou op te los, waar jy probeer om jou kind se lewe te red. Jy neem hierdie stap in geloof. Jy weet nie of dit gaan werk nie. Jy weet nie of hierdie ou hom enigsins aan jou gaan steur nie. Jy weet nie of hy jou gaan glo as jy sê dat jou kind op sterwe lê, of jou ernstig gaan opneem nie. Maar jy begin maar hierdie reis. Nou kom die verrassende oomblik in hierdie teks, wat vir ons iets wil sê oor geloof. Jesus sê vir hierdie man: "As julle nie tekens en wonders sien nie, glo julle eenvoudig nie." Vers 48. Het jy al ooit hierdie gesegde gehoor? Sien is glo. Het jy dit dalk al met kere in jou lewe gebruik? Ons sê dit gewoonlik wanneer mense dalk vir die hoeveelste keer beloof, of wanneer 'n mens vir die hoeveelste keer 'n belofte hoor van iemand wat jy net weet, hulle geskiedenis wys net vir ons dat hierdie persoon nie by hulle woord kan hou nie. Ek verwys nie net hier na ons staatsamptenare nie, maar enige oomblik in ons lewe waar ons net weet, ek sal dit werklik net kan glo as ek dit met my eie oë sien. Die ongelowige Thomas wou self sy vinger in Jesus se sy steek om te glo dat hy uit die dood uit opgestaan het. Baie keer werk ons eie geloof ook so. Ons bid oor sake, maar dan begin ons eers glo dat Jesus werklik ons gebede verhoor of werklik in ons lewe teenwoordig is wanneer ons begin sien dat daar verandering plaasvind of verbetering kom. Maar Jesus daag hierdie tipe sien is glo geloof uit. En dit is vir my baie interessant hoe Johannes hierdie verhaal vertel, juis in kontras met dit wat ons tot en met nou in die verhaal oor Jesus gehoor het. In die evangelie volgens Johannes begin Jesus sy gesag te wys by die bruilof in Kanaan,
waar hy dan nou die water en wyn verander. Ons almal ken hierdie baie bekende verhaal in Johannes 2 en daar staan in vers 11, hierdie eerste wonderteken het Jesus in Kana in Galilea gedoen. Hy het daardeur sy heerlikheid laat blyk en sy disippels het tot geloof in hom gekom. So sy disippels sien wat Jesus hier by hierdie bruilof in Kana doen. Hulle sien sy wonderteken en daarom begin hulle glo. Dan in Johannes 3 is daar nog 'n ontmoeting wat die evangelieskrywer vir ons wil vertel. Dit is die ontmoeting tussen Jesus en Nikodemus. Nikodemus gaan besoek vir Jesus in die nag en hy is 'n fariseer, iemand wat die wette en die profete baie goed ken. Hy het status in die Joodse geloof. Maar die ironie van hierdie besoek is dat Nikodemus nie verstaan wat Jesus vir hom wil sê nie. Die geleerde sien nie dit raak wat Jesus vir hom wil wys van die koninkryk van God nie. In die begin van Johannes 4 lees ons dan van nog so 'n ontmoeting. Die vrou by die Samaritaanse waterput. Sy het geen status nie. Sy het 'n gebroke lewe en is deel van 'n veragte volk. Hierdie spanning tussen die Jode en die Samaritane. Maar haar ongeloof beweeg dan ook deur nuuskierigheid en in 'n gesprek waar Jesus haar wys op haar oorspel, gaan haar oë dan oop en sy besef wie Jesus is. So beweeg haar geloof dan na 'n plek waar sy in Jesus glo. Sien is glo. Net na hierdie verhaal daag Jesus hierdie sien is glo geloof uit in die derde ontmoeting wat Jesus dan met die regeringsamptenaar het. Hoewel hierdie pa nog nie vir Jesus ken nie of weet waartoe hy in staat is nie, is daar in hierdie pa se aksies alreeds 'n diepgaande geloof vasgevang. Toe daai pa uit Kapernaum uit vertrek het hy op sy reis gegaan met geloof in Jesus. Hy het geglo dat Jesus sy kind sal gesond maak. Die pa se smeekbede bevestig sy geloof in Jesus se vermoë om sy kind gesond te maak. Hy vra nie, Here, het u die vermoë om dit te doen nie, of ek het ergens 'n roemer gehoor dat u die een gaan wees wat ons kan help nie. Hy smeek, hy sê, kom tog gou voordat my kind sterf. Dan gebeur die wonderwerk in hierdie verhaal wat ons lees. Maar in die pa se verhaal nie so gou nie. Hy word belas met hierdie ongelooflike, ongemaklike opdrag om daarvandaan af terug te draai en huis toe te stap na Kapernaum toe. Hy gaan net met die woorde wat Jesus vir hom gee. Gaan terug, jou kind is gesond. Wat 'n absolute antiklimaks. Beleef jouself net weer in hierdie verhaal in. Jy reis van Kapernaum af na Kana toe. Dis 'n hele dag se reis. Met soveel vertroue en geloof dat hierdie man jou kind kan red, al ken jy hom nie regtig nie. Jy werk jouself op, jy oefen dalk die woorde in jou kop wat jy gaan gebruik om hierdie man te oortuig om saam met jou terug te kom om jou kind te red. En dan as jy daar by hom kom, dan stuur hy jou terug huis toe. Net met die woorde, jou kind is gesond. Wat gaan alles nie deur jou kop nie? Vir 'n hele dag lank word jy op pad huis toe aan jou eie gedagtes oorgelaat. Glo jy die ou? Is dit werklik so? Daar is geen manier hoe jy dit kan bevestig nie. Jy kan nie gou vanaand bel om te hoor of dit so is voordat jy van Jesus af wegtrek nie. En as dit nie so is nie, wil jy hom dalk weer verder oortuig nie. Jy kan nie vra vir 'n foto oor WhatsApp as 'n bewys dat jou kind opgestaan het en leef nie. Sê hierdie ou dit nou maar net kort af om van my ontslae te raak, of het dit werklik gebeur? Stel jouself daai worsteling voor en hoe lank dit nie hierdie pad op pad terug huis toe maak nie. Maar die teks sê vir ons hierdie pa het sonder sy teken net met Jesus se woorde die pad terug huis toe gestap
met dieselfde geloof as wat hy na Kana toe gekom het. Geloof is soms om maar die lewenspad te stap, sonder 'n teken, net met 'n woord. Die storie word dan afgesluit met 2 handelinge wat die uitwerking van hierdie blindelingse geloof beskryf. Die eerste daarvan is die werkers, die regeringsamptenaar se werkers wat hom op sy pad tegemoet kom en sy geloof kom bevestig. Bevestig dat dit waarin hy geglo het, hierdie Christus wat sy kind kan red, het vrugte afgewerp. Bevestig dat sy seun gesond geword het. En tweedens, hoe blindelingse geloof ander kan lei tot geloof in Christus. Hierdie pa het 'n stap in geloof geneem. Hy het gegaan na Jesus toe sy kind het gesond geword en ander mense het iets van hierdie pa se geloof raak gesien en dit beleef en dit het hulle ook tot geloof gebring. Sy hele huisgesin het tot geloof gekom. Kan jy dalk dink aan 'n oomblik in jou lewe waar jy maar net blinde geloof gehad het om aan vas te hou en hoe daar vir jou op 'n wonderbaarlike manier 'n uitweg gekom het. Waar jy ook soos hierdie pa later eers besef het dat dit presies die uur was waar God aan die werk is. Selfs al kan jy dit nie in daai situasie sien wanneer jy op daai pad is nie. Selfs al kan jy dit nie bevestig nie, terwyl jy op pad is nie. Daar het God reeds gewerk. Hier is wat vir my so mooi is van hierdie verhaal. Die regeringsamptenaar se werksmense kom op sy reis om tegemoet en hulle kom bevestig sy geloof. Die spanning is steeds hier. Hierdie pa het nog steeds nie sy eie kind met sy eie oë gesien nie, maar hy kom weer mense met woorde en kom bevestig sy geloof. Bevestig hy's op die regte pad. Beleef dit in jou eie verhaal. Dink aan daardie keer wat iemand op jou reis van blinde geloof na jou toe gekom het om te bevestig dat jy op die regte pad is. Jy het gewonder, jy het gebid oor 'n situasie, gehoop vir 'n uitkoms. Die deure rondom jou het links en regs net toegegaan. Jy het nie geweet wat is bo of onder nie, maar jy weet al wat jy nou kan doen is om net te vertrou. Dan kom daar iemand oor jou pad, 'n vriend, 'n kollega, familielid, wat 'n klein bietjie hoop laat deurbreek. Al is dit net in 'n gebed, al is dit net in 'n ons is hier vir jou, of hou aan met wat jy doen, jy gaan wen. Wat net kom bevestig, God is in beheer. Hy is met sy groot almag en krag aan die beweeg in jou lewe. Ons leef nou in hierdie ruimte met die spanning van amper daar, maar nog nie heeltemal nie. Daar waar die pa se werksmense hom tegemoet gekom het. Ons bid, ons wag, ons sien dalk nog nie die verandering nie, maar God roep ons juis om te bly loop op hierdie pad met net sy belofte dat hy in beheer is. Die pa se storie het nie net daar geëindig nie. Toe daai werksmense van voor af kom en hom tegemoet kom en bevestig dat hy op die regte pad is, toe gaan sit hy nie daar en sê, okay, dankie tog, nou kan ek maar hier my lewe voortgaan. Hy het nog steeds verder gereis. Hy wou nog steeds hierdie wonder van sy seun wat nie gesterf het nie, met sy eie oë gesien het. Ons moet aanhou op hierdie pad loop met God se belofte dat hy in beheer is. Dis die een aspek waarmee 'n lydingstyd ons help. Wanneer ons onsself stroop van die dinge wat ons lewe op ongesonde maniere volmaak, waar ons gestroop staan voor God en in diep afhanklikheid ons koers aanpas om God se wil vir ons lewe te onderskei, dan sien ons nie altyd hierdie verandering ooglopend raak nie. Wanneer lydingstyd verby is, dan gaan al jou probleme nie wonderbaarlik opgelos word nie. Jou lydingstyd vas gaan nie God oortuig om dinge te laat gebeur soos wat jy dit wil hê nie. As lydingstyd verby is, beteken nie jy het nou gearriveer nie, en as jy nie veranderinge raak sien of dit waarvoor jy gehoop het, dat jy nou heeltemal jou kans verspeel het nie. Al is dit nie sigbaar nie,
is God reeds binne in jou lewe aan die werk. Lydenstyd is juis die seisoen waar die kerk saam met Jesus op pad is na die kruis toe. En met die kruisiging van Jesus het baie van sy volgelinge gedink, daai dag het hy die stryd verloor. As lydingstyd eindig by die kruis, het ons ook verloor. Dank die Vader vir die opstanding en die leë graf en ook 'n lewe na dit. As ons na die kruis kyk, sien ons die lyding, die stilte, ons sien die verlies, maar dit is juis daar waar God besig is om die dood te oorwin en om die wêreld te red. Dit beteken vir ons dat ons nie glo omdat ons alreeds kan sien nie, maar wanneer ons glo, begin ons dikwels eers raak sien waar God reeds aan die werk was. Dink mooi hieroor. Wanneer ons glo in God, lyk dinge wat in ons lewe gebeur vir ons heeltemal anders. As ons eers glo, dan begin ons sien waar God besig is. As ons nie glo nie, dan sou ons hierdie goed wat in ons lewe gebeur het, heeltemal anders te beleef het. Ons kan sien omdat ons glo. Ek het vanoggend begin met Jesus se woorde aan die kruis, my God, waarom het U my verlaat? Dieselfde Jesus wat daar hang, het in die tuin van Getsemane gebid, nogtans nie my wil nie, maar U wil, Here. Hy het die lydingsweg gestap, met volle vertroue in God se plan, en daarom kon hy met die instelling van die nagmaal, daar by die Paasmaal, met oortuiging sê, verlossing is op pad. Dit is die hoop waaraan ons as gelowiges kan vasklou, wat ons die krag moet gee om aan te hou stap na die oomblikke waar God sigbaar in ons lewens deurbreek. Dit is die hoop wat ons het in Christus, ons verlosser en Here wat kan genees, en al is die genesing op daai stadium van ons lewe nie mediese toestande nie, maar 'n stuk herstel wat hy bring in ons lewe vol onsekerheid. Dit is die hoop wat ons het in Christus, dat ons deel kan wees van sy liggaam, sy geloofsfamilie, waar mense reg rondom ons is, wat ons kan versterk en kan lei en leer van Jesus se wonderwerke. Mense wat op ons pad gestuur word om ons tegemoet te kom en ons geloof te kom bevestig. Of dalk die ander kant van dit, waar ons as 'n instrument in God se hand gebruik word, om op iemand anders se pad gestuur te word, om hulle tegemoet te kom. En bovenal is dit ons hoop, wat ons in Christus het, dat hy in beheer is van ons lewens. Dat hy vir ons 'n pad bestem, waar hy ons roep tot diensbaarheid, en ons ook toerus om hierdie take in sy koninkryk te kan vermag. Ons het dan nie nodig om onsself siek te maak van bekommernis oor wat die dag van môre inhou nie. God is in beheer. Ja, ons wêreld is nou onstabiel met al die oorloë in die Midde-Ooste, en ons mag dalk voel dat ons gebede hieronder in die suidpunt van Afrika weglaatbaar is in die breër prentjie. Ons mag dalk voel ons hande is afgekap, ons kan nie veel doen nie. Want ons is mos nou nie besig om op een of ander groot wonderbaarlike manier die wêreld te verander nie. Maar dis net hier waar ons die fout maak. Ons realiteit word nie gebou uit 'n paar mense wat groot dinge doen nie, maar eerder uit miljoene mense wat verstaan dat elkeen se klein lewe 'n fyn draadjie is wat in 'n web ingeweef word om saam te bly hoop en saam 'n verskil te maak. Ons is die manier wat God wonder bo wonder kies om draers te wees, om geleiers te wees, kanale van sy teenwoordigheid te wees in hierdie wêreld. Daarom word ons vanoggend daaraan herinner dat ons gebed, ons toewyding en ons oorgawe aan God veel meer as 'n persoonlike vroomheid is. Dit skep vir ons ruimte waardeur God se Gees uit ons uit in hierdie wêreld kan invloei, sonder dat ons eers van mekaar weet.
word ons gevorm, elkeen van ons die baie fyn draadjie waarmee die Gees van God in hierdie wêreld teenwoordig word. En dan sal iemand ergens op hulle pad deur die lewe, juis deur hierdie drade ontdek, dat God hulle nie verlaat het nie. Amen. Kom ons bid saam. Here ons God, ons kom nou stil voor U, met alles wat in ons harte leef, die dinge wat ons verstaan, en ook die dinge wat ons nie kan verklaar nie. U ken ons lewens, U ken die vreugdes wat ons dra, maar ook die bekommernisse wat ons snags wakker hou. Daar is soveel dinge in hierdie wêreld wat groter is as ons vermoë om te begryp. Soveel gebede wat ons nog wag om beantwoord te sien. Soveel situasies waar ons nie weet wat die pad vorentoe is nie. Maar vandag kies ons weer om ons lewens in U hande te plaas. Geef vir ons rustige harte, Here. Harte wat leer om op U te vertrou, selfs wanneer ons nie alles kan sien nie. Geef vir ons oë wat U teenwoordigheid kan raak sien in die klein tekens van genade langs ons pad. En wanneer ons moedeloos raak, Here, stuur mense oor ons pad wat ons weer herinner dat U steeds met ons is. Leer ons om mense van hoop te wees, mense wat U lig dra in 'n wêreld wat dikwels donker voel. Ons vertrou ons lewe, ons gemeenskap en ook hierdie wêreld aan U toe. Here, al is dit hoe klein, bid ons steeds vir al die mense wat die dreigende gevare van oorlog beleef. Here, ons bid vir hulle onsekerhede, hulle trauma en angs. Hou hulle vas in U genade wat vrede bring, Here. Ons dink ook vanoggend aan die mense in ons gemeenskap wat uitdagings beleef. Ons broers en susters wat finansiële uitdagings beleef, wat uitdagings rondom gesondheid het. Here, ons dink aan die wat werkloos is, wat haweloos en uitgelewer is, aan die onverklaarbare kom en gaan van die lewe. Ons dra hulle aan U op, Here. Hou hulle vas in U genade wat vrede bring. Here, want selfs al sien ons dit nie, bly ons dat gebed krag het. Lei ons deur U Gees om ligdraers van U te wees. Dit is net U, Here God, wat ons kan red. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen.